En net in die vierde gebod kry jy die seël van gesag. So dis redelik maklik om die merkteken van die dier te verstaan. Gaan vra jy eers vir die Here, meneer God, sê vir my asseblief, wat is die merk? Wat is die teken? Hy sê, bom, die Sabbat is my teken. Dankie, Here. Nou gaan jy weer oor na die dier toe en jy vra vir hom, meneer dier, wat is jou merk? Kan jy asseblief vir my sê? Esegiel sê, daarby het ek ook my Sabbate aan hulle gegee om 'n teken te wees tussen my en hulle. So dis 'n teken. Nou ons het vir God gevra wat sy merk of sy teken of sy seël is. Kom ons vra dan die dier. Jy hoef nie vir my te sê wat is die merk van die dier. Ek het vir jou hoef te sê nie. Die dier kan ons vir ons sê wat dit is. So kom ons gaan vra die dier. Meneer dier, wat is die merk? Wat is jou merk van gesag? Die Bybel sê, volgens die Katolieke Kerk, gedenk die Sabbat. Die Katolieke Kerk sê nee, deur my goddelike krag skaf ek die Sabbatdag af en beveel julle om die eerste dag van die week te hou, heilig te hou. En kyk, die hele beskaafde wêreld buig in eerbiedige gehoorsaamheid aan die gebod van die Heilige Katolieke Kerk. Kom ons maak dit bietjie duideliker. Sondag is ons merk van gesag. Kan dit duideliker wees? Sondag is ons merk van gesag. Die kerk is bo die Bybel en hierdie oordrag van Sabbatwaarneming is die bewys daarvan. Vader Enright het nog duideliker gemaak, hy het gesê, natuurlik is die Katolieke Kerk daarop aanspraak. Maak sy aanspraak dat die verandering haar daad was. En die daad is 'n teken van haar geestelike mag. So die merk, die teken volgens die Here, as jy hom gaan vra, sê hy, die Sabbat is my teken. Dankie Here. Dan gaan jy oor na die dier toe. Wat is jou merk? Die Sondag, dankie. Dan kan julle langs mekaar sit en sien of hulle teenoorgesteld is, die een van die ander. Jy sien op die een kant, as jy ooste toe kyk, kry jy die merk van die gesag van die dier. As jy weste toe kyk, kry jy die merk van die gesag van Jahwe. Een van die twee moet geskied. Daai een of daai een. Die keuse, my liewe broers en susters, is joune. Sondag, as jy ooste toe kyk, is dan jou onderdanigheid aan die pausdom en sy merk van gesag is dan oor jou. Of jy kan omdraai en jy kan sê, nee, ek wil eerder die Sabbat onderhou. Daarby het ek ook my Sabbate aan hulle gegee om 'n teken te wees tussen my en hulle. Die opsie is julle sin, my liewe broers en susters. Waar ook al julle is, by die huis, by die werk, ek weet nie waar ook al julle is. Die Here roep almal om 'n besluit te maak om sy Sabbat te erken.